Goeiemorgen, vanochtend groet ek julle met de boodskap dat ons moet dankbaar wees vir elke levensles wat oor ons pad kom. Want dit is een manier hoe ons gevorm word, hoe ons gebrei word soos een stuk klei, om dan in die proces een beter mens te word. Om dankbaar te wees is een levenswijze. Gister was ek by 'n veterane saamtrek en het was so fantasties om al die gezichten te sien, al die mannen te herken na die lang tyd van inperking waar ons nou letterlik nie die vermoë gehad het om die normale veteraanfunksies te hou en by te woon nie. En dit was vir my opvallend die optimisme onder die mannen, maar dan ook die kommer onder die oppervlakte van die mense. Onder die oppervlakte is daar een kommer oor die situasie en die gevare van die situasie in Suid-Afrika. En dit het my ver terug laat dink aan daardie tydperk in 1985 tot 1987 wat ek in 'n Angolese tronk as 'n krygsgevangene deurgebring het. Hoe moeilik dit was om my lot te aanvaar. Hoe moeilik dit was om nie te blameer nie, om nie kwaad te wees vir die omstandighede nie. Want ek het in daai sel gesit en ek het letterlik dag in en dag uit met my skepper beklei en al die vrae gevra, al die hoekoms, al die waaroms. Hoekom het dit met my gebeur? Hoekom is dit my loopbaan wat tot die einde gekom het? Dit was 'n stryd elke dag om te oorleef. En tydens een van my besoeke het my vrou vir my 'n boekie gebring wat geskryf was deur Merlin Carruthers, 'n Amerikaanse kapelaan. En die boekie se naam is Prison to Praise. En die boekie het daar op die hoek van my tafeltjie gelê en ek wou hom nie lees nie, want ek wil nie van tronke lees nie. En het was asof die boekie aanstoot gegee het tot my situasie. En daar het hy gelê en hy het stof opgegaar en ek het nie een bladsykie gewou lees uit hom uit nie. En toe op 'n stadium is het asof hierdie boekie my beginne pla, elke dag meer en meer, terwyl ek my vasstaar in die omstandighede van die tronk, die vier mure, die vrese oor hoe lank ek nog in hierdie tronk gaan wees, die onsekerheid oor die toekoms. Is daar 'n toekoms? Gaan ek vrygelaat word? Gaan dinge verander? En so het hierdie boekie al meer en meer my gesmeek om gelees te word. Dit is soos 'n uitdaging wat vir my gesê het, maar lees my, lees my. En toe eendag toe vat ek hierdie boekie en ek begin lees hom. En toe ek eers begin lees kon ek hom nie neersit nie en ek het hom deur gelees, is nie 'n baie dik boekie nie. Maar in hierdie boekie sê Merlin Carruthers dat jy moet die Here loof en prys onder alle omstandighede. Jy moet die Here loof en prys oor alles wat met jou in jou lewe gebeur. Dit was vir my baie moeilik om te verstaan en om te verwerk, want in effek sê vir my, maar jy moet die Here loof en prys omdat jy in hierdie tronksel toegesluit is. Jy moet die Here loof en prys omdat jou loopbaan verby is, omdat jy gevang is. Jy moet die Here loof en prys oor die onsekerheid van môre. Die onsekerheid van die toekoms. En dit was moeilik vir my om my kop rondom hierdie aspek te kry en ek het eintlik al vasgeskop. En gedink dat dis nie moontlik nie. Dit voel so vals om vir die Here dankie te sê
dat ek gevang is en dat ek in die tronk sit. En dan is het alsof Merlin Carrados vir my sê, maar probeer dit, try my, probeer. En toe het ek besluit, ek het niks om te verloor nie. Terwyl ek in hierdie sel is, het ek nog net gevra vir hierdie eerste 2 jaar wat ek in die sel deurgebring het, in die tronk, het ek net die Here geblameer. Was ek vies vir my Skepper oor dit wat met my gebeur het? Het ek net gevra, het ek gesmeek, het ek gekerm, Here gee vir my, Here help my, laat my hier uitkom, gee my weer 'n toekoms, gee my weer 'n doel om voor te lewe. En toe besluit ek, na ek hierdie boekie Prison to Praise gelees het, dat ek gaan van nou af vir die Here loof en prys vir alles wat met my gebeur het. En ek het daar in die tronksel gebid en gesê, Here, baie, baie dankie dat ek gevang is. Dankie dat ek in hierdie tronk toegesluit is. Ek verstaan nie hoekom ek moet dankbaar wees nie. Maar ek glo dat oor tyd sal u vir my die pad wys, die redes verskaf oor hoekom ek moet dankbaar wees. En ek het nooit weer in die sel gebid en gevra nie. Ek het die Here geloof en prys vir elke gebrek, vir elke tekortkoming, vir elke bietjie swaar kry, vir elke bietjie verlange wat ek ervaar, vir die onsekerheid oor die toekoms, het ek die Here geloof en geprys en gesê, dankie Here, prys die Heer, want u het 'n groter doel hiermee. Ek verstaan nie wat die doel is nie, maar eendag sal ek verstaan. En om gister weer by die veteraanfunksie te wees, kon ek nie anders as om daai dankbare gevoel te ervaar nie, ten spyte van die onderliggende pessimisme oor die toekoms van ons land. En ek het net weer eens daar besef, maar ons moet dankbaar wees vir die land waar ons is, ons moet dankbaar wees vir ons vriende, ons familie, die mense naaste om ons. Ons moet dankbaar wees vir ons omstandighede, want dit is hoe ons hemelse Vader ons vorm, hoe hy ons soos 'n stuk klei berei, totdat ons die vorm aanneem wat die pottebakker soek, die vorm wat hy wil hê hoe ons moet wees. Ons moet die Here loof en prys vir die omstandigheid in Suid-Afrika. Jy weet, ons bid vir vrede, ons smeek vir kalmte in Suid-Afrika. Ons behoort om te loof en te prys vir die omstandigheid waarin ons verkeer, want hy het 'n doel hiermee. Dit is sy plan. En sy plan en sy doel en sy wil is altyd goed. En ek en jy moet in vertroue lewe. Want nou, jare later, nadat ek in Angola in die tronk die Here begin loof en prys het en nooit weer gevra het nie, en binne 3 maande nadat ek met lofprysinge begin het, ek uit die tronk uit vrygelaat is, toe die deure oopgeswaai is, het ek net besef weer dat dit is nodig om nou die Here te loof en te prys met lofsang. Want hy het 'n doel met ons. Hy het 'n doel hoekom ons nou swaar kry. Hy het 'n doel met hoekom ons bekommerd is en oor die toekoms. En ons hoef nie bekommerd te wees nie. Ten spyte van die ekonomie in die land, ten spyte van die woedende massas, ten spyte van mense wat kwaad is, ten spyte van mense wat ongelukkig is, wat vrees, in vrees lewe vir die toekoms. Ons hoef nie in vrees te lewe nie. Ons moet die Here loof en prys, want hy weet wat is vir jou en vir my die beste. En vanoggend terwyl jy jou kondensmelk koffie geniet, wil ek vir jou vra, ek wil jou uitnooi. Probeer dit. Loof en prys die Here in plaas daarvan om te vra en te smeek.
en kyk wat gaan die reaksie wees. Wat gaan die gevolge wees? Wat het gaan maak en gaan doen aan jou eie gemoedstoestand? Die feit dat jy dankbaar is omdat jy lewe. Die feit omdat jy dankbaar is dat die Here bereid is om jou te toets en te beproef. Maar die Bybel sê vir ons, niemand sal bo hulle vermoëns beproef word nie. So die Vader sal jou beproef, in soverre jy dit kan hanteer. Maar wanneer hy ons beproef, moet ons nie kerm en vra en smeek om daar uit te kom nie. Ons moet inteendeel hom loof en prys, omdat hy ons waardig ag om te vorm, om te gebruik. Na al die jare, as ek terugkyk weer na Angola, besef ek net, ek moes deur hierdie dinge gaan. Ek moes geduld aanleer. Ek moes moeilike omstandighede ervaar om die mens te word wat hy wil hê ek moet wees. Nie die mens wat ek wil wees nie, maar die mens wat ons Skepper wil hê ek moet wees. En daarmee wens ek vir julle 'n geseënde Sondag toe. Baie sterkte, baie krag en seënwense. Tot maandagoggend.